Hallo julle, kom ons lees Aspoestertjie. Lank gelede was daar 'n pragtige meisie. Haar naam was Aspoestertjie. Sy het saam met haar stiefma en twee stiefsusters gewoon. Hulle het haar baie sleg behandel. Aspoestertjie moes al die werk doen. Sy moes die huis skoonmaak en vir hulle kos maak. Op 'n dag ontvang hulle 'n brief van die paleis. Die prins hou 'n deftige dans. Jy moet by die huis bly, sê Aspoestertjie se stiefma en stiefsusters vir haar. Sy moet hulle help om hulle mooiste rokke aan te trek. Die prins hou 'n deftige dans. Aspoestertjie is baie hartseer. Sy sit alleen by die vuur. Ewe skielik verskyn daar 'n pragtige vrou. Ek is die goeie fee, sê sy. Jy gaan ook na die deftige dans toe. Bring vir my 'n pampoen, 4 muise en 'n kat. Die goeie fee swaai haar towerstaffie. Die pampoen verander in 'n goue koets, die muise verander in wit perde en die kat verander in 'n koetsier. Ek kan nie my ou klere na die dans toe dra nie, sê Aspoestertjie. Die goue fee swaai weer haar towerstaffie. Dadelik het Aspoestertjie 'n pragtige rok en glasskoentjies aan. Geniet die dans, sê die fee vir Aspoestertjie, maar onthou, jy moet 12 uur terug wees. Aspoestertjie lyk mooier as al die ander meisies by die dans. Die prins dans die hele aand net met haar. Sy is so gelukkig dat sy skoon van die tyd vergeet. Ewe skielik slaan die horlosie 12 uur. Aspoestertjie hardloop vinnig by die trappe af na die koets toe. Aspoestertjie hardloop so vinnig dat een van haar skoentjies afval. Die prins sit haar agterna, maar sy is reeds weg. Die prins tel Aspoestertjie se skoentjie op. Ek sal trou met die meisie aan wie se voet die glasskoentjie pas, sê hy. Die prins soek oral na die meisie aan wie se voet die glasskoentjie pas. Eindelik kom hy by Aspoestertjie se huis. Een van die stiefsusters pas die skoentjie aan. Dis te klein, Eina, roep sy uit. Daarna pas die ander stiefsuster die skoentjie aan. Die skoentjie pas nie vir een van Aspoestertjie se stiefsusters nie. Mag ek asseblief die skoentjie aanpas? Vra Aspoestertjie. Moenie laf wees nie, sê haar stiefma, maar die prins sê Aspoestertjie mag dit ook aanpas. Die skoentjie pas perfek vir Aspoestertjie. Prins en Aspoestertjie het verlief geraak. Aspoestertjie het haar stiefsusters vergewe en hulle laat beloof om met almal vriendelik te wees. Hulle het almal lank en gelukkig geleef.